praat die waarheid. Efesiërs 4 vers 25 sê: Daarom vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Om die waarheid te praat is in die Bybel fundamenteel. Die wysheidsboeke beklemtoon dit as ononderhandelbaar. Die wet sê ons mag geen valse getuienis lewer nie. Jesus beskryf homself as die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê die waarheid sal ons vrymaak en die Heilige Gees sal ons in die waarheid inlei. Gelowiges staan en val dus by die waarheid. Dit beteken dat ons woorde altyd waar sal wees. Dis onnodig om die waarheid te verdraai, te vergroot of te verdoesel. Die waarheid sal jou vrymaak, want jy kan op 'n leuen uitgevang word, maar nie op die waarheid nie. Praat die waarheid oor die algemeen, maar eerliker, reguiter en sonder skroom, sonder om liefdeloos te wees. Wees sterker as dit oor die waarheid gaan. Die waarheid is goddelik, leuns is van die bose. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om altyd eenvoudig en eerlik by die waarheid te bly. Help my om die waarheid liefdevol oor te dra, sodat dit mense sal vrymaak. Help my dat my woorde altyd die waarheid van U woord sal weerspieël. Amen. Die Here seën jou.